Hallo liewe ouers, Chantel hierso. Ek het dit goed gedink om vir julle te wys wat die ouetjies hierdie kwartaal gedoen het in robotika. Nou, hulle moes in Scratch 'n program geskryf het wat hulle hele naam skryf. Elke letter van hulle naam verteenwoordig 'n karaktertjie. So elke lettertjie van hulle name moes apart geprogrammeer geword het. Hulle moes nou hulle name gaan verander het, laat hy na 'n lukrake posisie oor die skerm beweeg en dan opeindig in die regte volgorde sodat hy sy naam spel. En dan moes hulle ook vir my met die voorkomsblokkie, moes hulle dan die grootte gaan verander het, die voorkoms, weet soos die kleur en 'n sekere effek, so om 'n mosaïek maak of so ietsie. So dit is wat hulle hier moes doen. Nou, hier is 'n tekenfunksie wat hulle ook almal baie lief is om te gebruik. Hierso kan jy nou hom gaan verander met punte, en jy kan vorms op hom sit. Jy kan die kleur daar gaan verander. Daarso kan jy die kleur gaan verander. Dan kan jy allerlei interessante goed hier gaan teken. En hulle is baie kreatief met hierdie afdeling. Right. Jy kan hom daar gaan inkleer en jy kan hom verf hierso. En so hulle kan dit doen met die teken ook. Ons het lekker baie geteken ook, maar vir hierdie oefening moes hulle vir my die voorkoms verander het met deur programmering. En hulle het nou nogal goed reg gekry. Groete, Chantel.